Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efésiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 7 vir 5 tot 11 Augustus en ons opskrif is die verenigde liggaam van Christus. Ons gee teksvers vir hierdie week kry ons in Efésiërs 4 vers 11 en 12. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus. Efésiërs 4 vers 11 en 12. Ek lees weer. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot opbouing van die liggaam van Christus. Efésiërs 4 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om die woord te open, daaruit te leer, om insig te kry, oor u wil vir ons. Seën ons asseblief ook in vandag se les, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Voor ons met vandag se les begin, wil ek u net weer herinner en vir die vra asseblief om die duimsel knoppie te druk sodat hierdie beskikbaar kan wees vir meer mense. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Maandag om een te wees in die een. En die vraag wat wel mee afskop in vandag se les van Maandag 7 Augustus, watter 7 ene haal Paulus aan om sy tema oor die eenheid van die kerk te ondersteun? Waarna streef hy deur hierdie lys aan te haal? Nou, ons het gister vlugtig daarna gekyk. Kom ons kyk vandag weer daarna, Efésiërs 4 vers 4 tot 6. Dit is een liggaam en een gees, soos jy ook geroep is in een hoop van jy roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. So hier sien ons waar hy praat van dit is een liggaam. Nou in hierdie sin, dit is een liggaam, is daar twee ene eintlik. Want 'n liggaam is ook 'n eenheid. So dis 'n eenheid van 'n eenheid. En natuurlik verwys Paulus hierso na die kerk as die liggaam van Christus. En dan praat hy van een gees, wat natuurlik die Heilige Gees is. En dan praat hy van een hoop van julle roeping. En daai roeping lees ons ook van in Efésiërs 4 vers 1. Gaan kyk gerus weer 'n bietjie daarna. En dan noem hy een Here, wat natuurlik verwys na Jesus Christus. En dan een geloof, wat die Christelike geloof is. Gaan kyk gerus na Efésiërs 4 vers 13, Kolossense 1 23, en Kolossense 2 vers 7, Galasiërs 1 vers 23, 1 Timoteus 4 vers 1 en vers 6. En dan praat hy van een doop. Gaan kyk na Efésiërs 5 vers 26. Natuurlik daar's net een doop en daai doop is in Christus. En dan eindig hy af in vers 6 waar hy sê een God en Vader van almal wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Nou hier praat hy van Vader van almal, wat beteken God is die skepper, die Vader is die skepper van alles. En dan volg hy om God se verhouding tot die skepping te beskryf. Nou, ons moet nou nie 'n fout maak nie. Ek lees hierso uit die les uit, dit sê Paulus Peter nie hier met die dwaalleer van panteïsme nie, waar volgens God met die magte en die kragte van natuur gelyk gestel word. In ander woorde, hulle sê, die boom is God, want God is in die boom. En hy Peter ook nie met die dwaalleer van panenteïsme nie. Nou hier is my nuwe ene, panenteïsme is waar volgens die wêreld by God se wese ingesluit word. In ander woorde, net soos panteïsme, dat die natuur is God, so jy kan die natuur aanbid, jy kan die boom aanbid, maar panenteïsme is ook
God is nie net in die natuur of is die natuur nie, hy is ook buite en meer as die natuur. So dis nie een van hierdie theorieë waarmee jy hier speel, wanneer hy praat van Godse verhouding met alle dinge nie. Nee, hier waar het sê dat hy was oor allemaal, praat van sy voortreffelijkheid, sy domein oor allemaal en alles, en wanneer hy so praat van deur allemaal, praat het van sy voortdurende werking, en waar het sê van in allemaal, beskryf dit die inwoning van God in allemaal en in alles. Maar, dit sluit uit hierdie idee van pantheïsme, so nou kan ons die natuur aanbid. Daar is 'n duidelike verskil tussen die skepper en die skepping. Die skepping is nie aanbiddingswaardig nie. Hier is twee gedagtes wat hierdie eenheid van die kerk beskryf. Eerstens, is hierdie eenheid is 'n geestelike werklikheid en dit is gegrond op hierdie sewe ene waarna ons nou gekyk het. En dit moet as 'n werklikheid beskou word, want dit is ook 'n werklikheid. Dit is nie stories of mite nie. Hierdie eenheid, hierdie geestelike eenheid is 'n werklikheid. Weereens, gegrond in hierdie sewe ene. Kom ek lees dit net weer vir ons. Hierdie sewe ene. Dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is, in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Hierdie is 'n werklikheid en dit moet gevier word. Tweedens, die punt wat hier uitkom is, hierdie eenheid het ons ywer nodig, sodat hierdie eenheid in die gemeente bewaar kan word en ook kan toeneem. Ons kan baie redes hê vir ons tekortkominge om daaroor te treur, maar ons moet onthou, al faal ons hoeveel keer, moet ons steeds juig oor die werk van God in Christus om die kerk een te maak. En as ons dit doen, deur dit te doen, sal ons krag ontvang om weer hard te werk om hierdie eenheid te bevorder, maar met 'n nuwe oortuiging om sodoende God se werk uit te voer. As ons val, staan op, leer op hoekom ons geval het en beweeg vorentoe met 'n nuwe inspirasie om 'n groter eenheid te vorm in die liggaam van Christus. Die vraag aan die einde van die dag, vra ons moet weer kyk na Efésiërs 4 vers 4 tot 6. Dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in julle almal is. Nou let op, die omvattendheid van hierdie eenheid waarvan ons deel is. En in daai konteks, vra die les, hoe laat dit jou voel? Hoe behoort dit jou te laat voel? Omdat jy weet wat dit oor ons eenheid in en met God deur Christus sê. Nou natuurlik, Jesus het gebid, Vader, mag hulle een wees soos ons een is, ek en u en u en my. En Christus bid ook en vra, is in Johannes 17, Here, dat hulle in ons een kan wees. Weereens, ons is geskape wesens, dit stel ons nie gelyk met God nie, maar in een in doel, een in gees, een in die redding van siele, een in gesindheid, een in hart, die nastreef van die karakter, die denkpatroon van Christus. Dis hierdie eenheid wat ons allemaal in Christus moet bereik, waarvoor Jesus gevra het. En die feit dat ons, ten spuite van ons swakhede, nog steeds deur God beskou word as deel van daai eenheid, want ons het 'n leerproses om deur te gaan. Ons het ontwikkeling nodig, ons is nie volmaak nie. Ons streef na volmaaktheid. En terwyl ons streef na volmaaktheid, word ons al hoe meer deel van hierdie eenheid wat God bestem het. Deel van God se plan vir die ewigheid. Wat 'n groot voorreg. Deel asseblief u gevoel omtrent hierdie idee in die kommentaar gedeeltes hieronder. Asseblief, ek hoor baie graag van u. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie
vir die eenheid in Christus. Heer, dat ons medewerkers saam met U kan wees, tot die redding van siele, tot die reiniging van die heelal, van die bose en van die kwaad. Heer, help ons asseblief, om waardig te wees hierdie roeping waartoe ons geroep is. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.